ingegooi word. Sy die Frans wat die bal het. Marcus na Van Rooy. Van Rooy wat getackle word daar. 'N pletter vat deur Andrew Jantjies. Marcus wat weer die bal vinnig skoon maak. Rodney Thomas wat die bal invat. Marcus na Alexander. Alexander wat die bal opvat tot op die middelyn. Marcus wat weer die bal uitgooi na Persens. Persens wat deur druk tot weer op die middelveld. Marcus. Marcus wat die gaap sien. En dis boys. Boys wat vir Marcus gee. Brandon Erasmus wat druk daar. Dit was Dale Tans onder druk. Skop die bal middelveld deur. Na Jansen Alexander wat die bal opvat. Jansen, wow, wat sy. Hy klop twee man, vat die bal in. Losgemaal daar. Johan van Niel wat sy man klop. Johan van Niel wat die bal goed opvat. Maar hy verloor die bal en hy was hy wat counter-attack Malrooy. Dat is Johan. Johan Arendse. Hy was hy wat nou op die aanval is weer Malrooy Isaacs. Goeie defense van Johandre Hector. En dis Robin Jagers wat die bal afraak en gaan druk weer onder die paal. Here Wesduil. Sy senter Conne Abrams. Koreasburg wat die bal opneem, maar Wesduil wat vinnig toeslaan en die bal terugneem. Johan Arendse. Wiem wat die bal uitgooi wyd. Sergio Prins na Anthony Abdul. Anthony Abdul wat daar op die kantlijn afse. Skopie in die lucht. Die bal wat mooi val. En hy was Dale wat prachtig druk. Jalden Hein wat die bal opneem. Sergio Prins. Anthony Abdul wat die bal opneem. Malrooy Isaacs. Wat vastgevat word daardeur, Zaidi Frans, die bal beskik maak. Andrew Jantjies, wat daar deur druk. Dan is het Wim Syster, Haase overlap, en hy was daar sy kant. En daar breek, Van Abrahams weer. Robin Jagers wat hoog spring. Dan is het Willem Oktober, wat die bal opneem. Moeries nog op die aanval, hulle sal weer wil terugslaan. Zayden Marcus wat die bal goed opneem daar. Die bal wat weer beskikbaar is. Zayden. En een prachtige fokpas. Ons geloof hy sal oké wees dan. Goeie skrim weer. Deur Wesduil wat die bal opneem. En dan druk. Zo. Zayden Marcus wat weer die bal sal uitgooi. Zayden die Franse wat die bal opneem. Goeie speler, goeie flank. Hy wen goed veld. Zayden die Franse. Heinrich Boys dan. Wat die bal uitgooi na zo'n andere Hector toe. Zayden Marcus. Wat gestuurd word net voor die doel van Wesduil. Dan is die bal uit de ander. Havert Boys wat onder die paal is druk. Dan. Wow. Wesduil wat planloos lyk. Hulle hardloop in mekaar vas. En dis Roan van Rooy. Wat die bal gooi daar. Sy sit daar ons. Sy sit daar ons. Zayden Daniels! Zayden Daniels! Tans planloos lyk op die aanval, maar weer die bal terugkry. Zayden Marcus met sy skepskop. En hy sit hem oor! Zayden Marcus! Robin Jagers wat die bal teruggooi. So Andre Hector wat opraap en weer aanval. Zayden Marcus wat die bal teruggooi na Heinrich Boys. Kopiekie deur gee daar. En dit is
die bal lig gee tot diep in die helfte. Kurtley Klaasen wat ontvang. Sergio Prins wat die bal opneem. Goeie veld wat Sergio Prins wen. Kurtley Klaasen dan weer. Kurtley Klaasen wat die gaitjie kry. Hy word getackle deur Herbert Boys. Dit lyk of Kurtley Klaasen seer gekry het daar. As ook die kaptein Rodney Thomas wat tans lê. Mulroy Isaacs wat dan die bal opneem. Ja, VM Seister wat tans krim afspeel. Van Kurtley Klaasen kry tans mediese aandag. Dan is het Don Rymanials wat die bal goed opneem. Tot diep in Moreesburg se kwartgebied. Mulroy Isaacs wat die bal al vele kere. Adrian Nielse, Lieben Prins op verdediging. Adrian Nielse, wat goed. Chekwin Adonis wat daar ingaan. Wien Seister, wat tans dienst doen as krim af. Samkelo Sio, wat die bal opneem. He's tackled now. Advantage is tackled. Tijd wat uitloop voor Evansdale. Maar Kurtley Klaasen wat hier bereik. Hy gee een mooie lachskopie. En dis 'n 3